Hi, baie welkom by 'n daaglikse oorsig van ons weeklikse Sabbatskoolles saam SSL. Ons is hierdie kwartaal besig om te kyk na die groot stryd en ons is hierdie week besig om te kyk na les 10, Spiritisme ontbloot. Ons geheeteks vir hierdie week vind ons in 1 Tessalonisense 4 vers 16 en 17. Dit lees: Want die Here self sal van die hemel neerdaal met 'n geroep, met die stem van 'n aartsengel en met die geklank van die besuin van God. En die wat in Christus gesterf het, sal eerste opstaan. Daarna sal ons wat in die lewe oorbly, saam met hulle in wolke weggevoer word, die Here tegemoet in die lig, en so sal ons altyd by die Here wees. Ek lees weer 1 Tessalonisense 4 vers 16 en 17. Want die Here self sal van die hemel neerdaal met 'n geroep, met die stem van 'n aartsengel en met die geklank van die besuin van God. En die wat in Christus gesterf het, sal eerste opstaan. Daarna sal ons wat in die lewe oorbly, saam met hulle in wolke weggevoer word, die Here tegemoet in die lig, en so sal ons altyd by die Here wees. Kom ons open met gebed. Hemelse Vader, baie dankie vir nog 'n geleentheid en voorreg wat ons het om hierdie week se lessies oor te gaan en te bespreek. Vader, ons kyk na 'n baie belangrike onderwerp waaroor daar so baie misleiding is. Help asseblief, Liewe Here, dat ons u woord sal verstaan en sal weet wat die waarheid is, sodat ons dit ook met ander kan deel. Ons bid dit asseblief in Jesus se naam. Amen. Ons is vandag by Sondag 2 Junie, die dodelike gevolge van spiritisme. Nou die idee dat die siel is van nature onsterflik is nie 'n leerstelling wat 'n mens in die Bybel kry nie. Inteendeel, hierdie gedagte van dat 'n mens besit van nature 'n onsterflike siel is 'n gedagte, 'n siening wat gekom het van heidense Rome af. Ons lees hierso ook in die Groot Stryd bladsy 549 die volgende: Die teorie van die onsterflikheid van die siel is een van die valse leerstellings wat Rome oorgeneem het van paganisme en by die Christelike godsdienst ingelyf het. So sien ons dan dat toe Rome verchristen het, het hulle baie van die heidense gewoontes, soos ons reeds weet, oorgebring in die Christenkerk in, om eenheid onder die heidene en die Christene te bewerkstellig. En een van hierdie sienings was die onsterflikheid van die siel, dat 'n mens besit 'n onsterflike siel. Maar tog, as ons gaan kyk na die Bybel, byvoorbeeld wat die les vir ons hierso gee, Matteus 10 vers 28 lees: En moenie vrees vir die wat die liggaam doodmaak, maar die siel nie kan doodmaak nie. Maar vrees hom liewer wat die siel sowel as die liggaam kan verderwe in die hel. So baie duidelik sien ons hierso dat die siel kan verderwe word. En nog meer, as ons gaan kyk na Esegiël 18 vers 4, lees dit: Kyk, al die siele is myne, soos die siel van die vader, so die siel van die seun, hulle is myne. Die siel wat sondig, die moet sterwe. Baie duidelik kan 'n siel sterwe. Vers 20 van dieselfde hoofstuk, Esegiël 18, lees: Die siel wat sondig, die moet sterwe. So dit is baie duidelik dat die Bybel nie leer dat 'n mens besit 'n onsterflike siel nie. Inteendeel, as 'n mens daaroor dink, sal 'n mens sien dat God het juis vir Adam en Eva belet om in die tuin van Eden te kan kom, sodat die toegang tot die boom van die lewe gestop kan word, sodat hulle die toegang tot die boom van die lewe het en sondig en in ewigheid te lewe nie. So die mens se onsterflikheid was by voorbaat geweest. Dit was op voorwaarde dat hulle gehoorsaam is aan God en toegang het tot die boom van die lewe. En hierdie gedagte dat kontak gemaak kan word met die wat gesterf het, is iets wat God heeltemal nie toegelaat het nie, want dit was nie afgestorwenes waarmee daar kontak gemaak is nie, maar bose geeste. Soos wat die les ook vir ons hierso Deuteronomium 18 vers 11 gee om te lees. Ek het 12 ook hierby gesit. Dit lees: Of wat met besweringe omgaan, of wat 'n gees van 'n afgestorwene vra, of 'n gees wat waar sê, of wat die dooies raadpleeg, dan sê vers 12: Want elkeen wat hierdie dinge doen, is vir die Here 'n gruwel, en op hierdie gruwels ontwil, verdryf die Here jou God hulle voor jou uit. So hierso sien ons dat God juis daardie nasies
uitgedryf het uit die beloofde land uit, omdat hulle juis hierdie spesifieke ewil beoefen het deur die afgestorwenes op te roep wat natuurlik nou bose geeste was en die afgestorwenes self nie. Die Here het dit ook verbied, sien ons in Levitikus 20 vers 27 waar dit sê: "En as daar in 'n man of 'n vrou 'n gees van 'n afgestorwene is of 'n gees wat waar sê, moet hulle sekerlik gedood word, hulle moet gestenig word, hulle bloedskuld is op hulle." Nou hoekom was dit so erg gewees, so ernstig dat hulle self doodgemaak word? Want dit was afgodediens gewees. Dit was hoe die heidene afgodsdienst beoefen het en mense sal dan groot eer bewys aan hierdie afgestorwenes wat nou kon sy met hulle gesels. Die les sê vir ons hierso: spiritisme is die kern van die satanse plan om die wêreld in gevangenskap te hou, wat vir ons baie duidelik sê dat dit is 'n baie gevaarlike misleiding hierdie. En tog is die Bybel baie baie duidelik. God het ons nie as wese gelaat dat ons nie kennis moet hê nie. Want as ons kyk na Prediker 9 vers 5 onder andere, en daar's baie ander verse, sê dit: "Want die lewendes weet dat hulle moet sterwe, maar die dooies weet glad niks nie, en hulle het geen loon meer nie, want hulle nagedagtenis word vergeet." Job 7 vers 7 tot 9 lees: "Bedink tog dat my lewe wind is, my oog sal die voorspoed nie weer sien nie, die oog van hom wat my sien sal my nie meer aanskou nie, u oog is op my en ek is daar nie, die wolk verdwyn en gaan heen, so kom hy nie weer op wat na die doodryk neergedaal het nie." Baie duidelik sien ons in al twee hierdie gedeeltes dat die wat in die grafte neerdaal nie weer opkom nie, dat hulle geen kennis het nie. Ons lees ook hierso in Jesaja 8 vers 19 en 20 die volgende: "En as hulle vir julle sê, raadpleeg die geeste van afgestorwenes en die geeste wat waar sê, wat piep en mompel, moet 'n volk nie sy God raadpleeg nie, moet vir die lewendes die dooies gevra word, tot die wet en tot die getuienis. As hulle nie spreek volgens hierdie woord nie, is hulle 'n volk wat geen dageraad het nie." Met ander woorde, as dit nie is volgens die woord van God nie, moenie na hulle luister nie. Moenie die dooies vra nie. God is ons lewendige God. So dit was heeltemal afgekeer gewees. So hierdie gedagte dat dooies reguit hemel toe gaan, wat in die Christenkerk ingesypel het, is 'n baie moeilike konsep om vanaf weg te kom. Want daar is nie begrafnis waar daar nie gesê word mamie of papie of boetie of sissie is nou by die voete van Jesus en loof die Here nie. Alhoewel die Bybel daarteen praat, dat die Bybel sê niemand wat in die doodryk gaan kan die Here loof en prys nie. Teksverse waar ons gaan kyk ook hierdie week. Maar dan word daar teksverse gebruik wat buite konteks gebruik word, soos vir die duiwel natuurlik altyd doen, om hierdie leerstelling van die onsterflike siel te probeer verkondig. Maar hierdie valse leerstelling is so gevaarlik. Die lesie sê hierso: "Maar hierdie valse leerstelling laat hulle sonder beskerming teen die misleiding van die Satan op hulle afsmeer, veral gedurende die finale krisis." En dit gaan 'n baie groot rol speel. Mense gaan uit die dode opstaan en sê ons kom van die Here af en hierdie is die dinge wat jy moet doen. En die duiwel gaan mense kan mislei as hulle nie weet wat die Bybel sê rondom die onsterflikheid van die mens nie, of die sterflikheid van die mens nie, dat die mens nie 'n onsterflike siel besit nie, maar dat die mens in die graf lê en slaap, soos ons sal sien in hierdie week se les. Ons vraag aan die einde van vandag vir u om oor na te dink en gesels met ons in die kommentaar gedeelte onder. Ons hoor baie graag van u. Dit lees: "Wat was jou ondervinding toe jy probeer het om die toestand van die dooies aan ander Christene te verduidelik? Wat indien enige het jy doeltreffend gevind?" Ek lees weer: "Wat was jou ondervinding toe jy probeer het om die toestand van die dooies aan ander Christene te verduidelik? Wat indien enige het jy doeltreffend gevind?" Dit is dan ons les vir vandag. Baie dank dat julle saam ons ingeskakel het. Voordat ons tot sien sê, kom ons sluit dit af met gebed. Hemelse Vader, baie baie dankie vir die groot eer en voorreg wat ons het om hierdie lesie saam te bespreek en baie duidelik kan sien, Vader, in u woord, volgens u woord, dat die dooies weet glad niks nie. Help ons en beskerm ons van hierdie groot misleiding af. Van help ons, Here, asseblief, dat ons dit duidelik aan ander ook kan oordra. Ons bid dit in Jesus se naam. Amen. Baie dankie dat julle saam ingeskakel het. Tot volgende keer. God se ryke seën.